omdat ons U wil aanbid. Maar Here, ons wil U aan U gee, dit wat U vir ons gedoen het in hierdie week. Elke woord van danksegging, elke woord van eerbieding en dankbaarheid, dat die Here God ons Vader is. En ek kan sê vanmôre, my Vader, wat in die hemel is, laat U naam geheilig word. Laat U koninkryk kom, soos die hemel so op die aarde. En ek sal U aanbid. Kom ons loof hom. Hy wat is en was en sal wees tot in ewigheid, die onveranderlike God. Halleluja aan hom. Halleluja aan die Here, wat was en sal wees. Loof sy heilige naam. Loof sy heilige naam. Loof sy heilige naam. Ek het die Here lief met my hart, met my siel en my verstand, en al my kracht. Ek het die Here lief met my hart, met my siel en my verstand, en al my kracht. Ek het die Here lief met my hart, met my siel en my verstand, en al my kracht. Ek het die Here lief met my hart, met my siel en my verstand, en al my kracht. Met my hart, met my siel, met my verstand, en al my kracht. Ek het die Here lief met my hart, met my siel en my verstand, en al my kracht. Ek het die Here lief met my hart, met my siel en my verstand, en al my kracht. Ek het die Here lief met my hart, met my siel en my verstand, en al my kracht. Met my hart, met my siel, met my verstand, en al my kracht. Ja, Heer, ek het die Here lief met my hart, met my siel en my verstand, en al my kracht. Met my hart, met my siel, met my verstand, en al my kracht. Ek het die Here lief met my hart, met my siel en my verstand, en al my kracht. Ek het die Here lief met my hart, met my siel en my verstand, en al my kracht. Halleluja! Ons het die Here lief. Dank U. In die hemel is die Heer, en sy glans is soos kristal. Hy is die heilige van God, en hy heers oor die heelal. Daar is mag in sy woord, soos die water stryk sy stem, soos die son op die see se blou, so die rykdom van sy krag. En die heerlijkheid en kracht, en dat U is die Heer, en die lof wat U regeer. U regeer. Ja, Heer, U regeer. Miljoene in geleerdheid, staan Here op sy troon, verwyster in sy siele, en die beelde van sy troon. Daar is macht in sy woord, soos die water stryk sy stem, soos die son op die see se blou, so die rykdom van sy troon. En aan U is die macht,
Soos die water stryk sy stem, soos die son op die see se blou, so die rykdom van sy trou. Engel aan die is die nag, en die heerlijkheid en kracht, en aan die is die eer, en die lof van die regeer. Hallelujah.
En ons dank hom vir sy goed, ons dank hom
vir die vergifnis, ons dank hom vir die liefde van God, wat aan hy wat aan ons gegee het. Die vyand dink hy kan kom en kom slag en roof soos hy wil, maar God se genade is oor elke een vanmôre bestem vir goedheid. Your destiny is planned in God. Your destiny is promised in God. Your destiny is given by God vanmôre. En ons dank hom vanmôre vir sy woord in die lieflike naam van Jesus. Halleluja. Kom kyk, halleluja. Aan hom wat sit aan die troon, wat sal ewig heers en heerskappy tot in ewigheid. Ons loof sy heilige naam. Loof die Here, want hy is goed. Loof hom nog 'n keer, loof hom nog 'n keer, omdat hy so goed is. En tot die Vader is, tot die Vader is die Here. Here maar so kan aangeesta, aan iedereen Vader wil aanbidden. Jesus, die naam bo elke naam. Sê, by die noem van thy naam sal elke knie buig, elke tong sal bely aan die grootheid van wie hy is en wat hy al gedoen het. Loof sy heilige naam. Halleluja. Amen en amen. Ek wil net vir die gemeente sê dat ons mik om die 18 dienste voldiens te kry en ons mik om die 9:30 diens vol te kry. So moenie bang wees of vir jou mense om jou te sê, weet jy, ons het 'n 18 diens en ons het 'n 9:30 diens, kom gerus. En die pastoor preek onder geweldige pressure om in 9:30 tot 3:15 klaar te maak. Maar ek kry dit reg, so prys die Here. Wil ek baie dankie. Baie dankie. Ek kan die sitplek maneer. Ek het so gehoor iemand gesê, ag nee, maar almal sê amen. So die hoender gaan definitief nie brand in die oond by die huis nie. Maar goed om almal te sien. Jy's julle, goed om julle te sien. Marien, goed om julle te sien. Goed om die huis van die Here te sien. Mense kom, omdat hulle lief is om die Here. Dankie band. 'n vraag wat ek het vanmôre, sal die Here wanneer hy kom, sal hy geloof vind op die aarde? Sal Jesus nog geloof op die aarde vind wanneer hy kom? Ek kan weer sê. Die opskrif vanmôre sê, sal Jesus nog geloof vind wanneer hy kom? Sal daar nog geloof op die aarde wees wanneer hy kom? Daar moet wees, daar moet 'n kerk wees wat vol verwagting is vir die wederkoms van die Here Jesus. Een van my kollegas skryf op vir Facebook gister en sê, dit is nie die einde van die wêreld. Hou op om vir die mense te sê, dit is die tyd van die eindtyd. Dis nog nie daai tyd. Wel gelukvol. Ek en jy kan nie bepaal wanneer dit sal wees nie. Ons kan net hoor wat sê die Bybel wanneer dit sal wees. Amen. Jy kan Openbaring 17 gaan lees, en dan sê ek vir jou mooi uit Openbaring 17, wat sal die tekens van die tye wees, wie jy moet volg en wat gaan gebeur. Amen. Is die liefde van God nog deelagtig in ons lewens? Weet ons hoe lief die Here ons het? Weet ons dat niks ons sal skei van sy liefde? Come on. Omdat ek weet hoeveel hy my lief het, weet ek dat niks sal my skei van sy liefde. So, by God lê die probleem nie oor die sal ek geloof in wanneer Jesus. Wat gebeur wanneer die tamme tye kom, dan word ons beproef en dan dink ons sê, tamme tye is net 'n kwessie van om ons wakker te maak dat die Here nog nie met ons klaar is. Hy bring lewe in tamme tye. Hy bring die ware jy na vore en ek na vore in tamme tye en dan begin ons te sien hoe groot genade en hoe groot liefde uiteindelik vir ons is. Amen. Hy begin om te sê die liefde van God is gesien in Jesus Christus. Onthou in sy volheid, hy sê vir ons, daarom sê Jesus vir Filippus, waarom sê jy vir my toon aan ons die Vader? As jy my gesien het,
het jy my Vader ook gesien. So waarom vra jy vanmôre, toon ons die Vader? Want by die tyd weet die gemeente van God, die huishoud van God, hoe lyk Jesus? Want ons spreek so baie oor hom, oor sy liefde, sy barmhartigheid, sy lewe van oorwinning. Hy wat dood was het opgestaan, God het opgewek uit die doodheid. Ons weet dat is nie 'n einde aan sy koninkryk. Ons weet dit, dat is nie 'n einde aan hom, Jesus. So dan wanneer ons na onsself kyk en sê, as jy my gesien het, dan het jy ook die Vader gesien. Hy sê dat hy sit op sy troon, hy sit en beheer. Hoe staan ons liefde vir Jesus? Die Vader, so ook die Heilige Gees. Hoe staan ons liefde vir die Vader, ons Vader wat in die hemele is? Ons liefde vir Jesus, die liefde vir die Heilige Gees. Wat hy sê, wat sal ek vind as ek kom? Wat sal ek op die aarde vind? Sal ek mense vind wat voorgedoop is? Wat 'n verwagtende wederkoms verwagting het? Sal ek mense vind wat 'n verwagting het dat ek nog steeds die Here is? Wat die bo-natuurlike kan doen. Al lyk dit hoe donker buite, sal die kerk altyd al hoe ligter en al hoe hoër gaan. Kom aan, want ek en jy het mos geloof. Ek en jy het mos geloof. Die vraag is, sal Jesus weer geloof vind op die aarde? Lukas 18 van 8 tot 14 sê, die woord van die Here, hy sê, ek sê vir julle, dat hy gou aan julle reg sal doen, maar as die Seun van die mens kom, sal hy wel die geloof op die aarde vind. Sal hy wel geloof op die aarde vind. Maar ek sê vir julle dat hy gou aan julle reg sal doen. Maar as die Seun van die mens kom, sal hy wel die geloof op die aarde vind. Dit moet 'n catch gedagte en jou gedagte bly dat jou geloof vir die Here ontsettend belangrik is. Volgende gaan hy vers 9 en hy sê, en hy het ook met die oog op sommige wat op hulle self vertrou dat hulle regverdig is en die ander verag, hierdie gelykenis vertel. Volgende. 2 manne het na die tempel opgegaan om te bid. Die ene Farisee en die ander 'n tollenaar. En die Farisee het gegaan staan en by homself so gebid, o God, ek dank U dat ek nie soos die ander mense is nie. Rowers, onregverdig is, ek bring of so hierdie tollenaar nie, of ook soos hierdie tollenaar nie. Ek vas 2 keer in die week. Ek gee tiendes, hy sê, van alles wat ek verkry. Hy sê, die tollenaar het ver weg gestaan en wou selfs nie sy oë na die hemel ophef nie, maar op sy bors gestaan en gesê, o God, wees my sondaar genadig. Ek sê vir julle, hierdie laaste een het regverdig na sy huis gegaan, eerder as die eerste een. Want elkeen wat homself verhoog sal verneder word, en hy wat homself verneder sal verhoog word. Tot sover. Hier is 2, 'n tollenaar en 'n Farisee. Die Farisee wys na die kerkwêreld. En hy sê, ek is nie soos hulle nie. Ek is so kry dat ek sonder nie, want ek weet net een ding. Ek gee my tiende, ek gee my offers, en ek is op die regte plek, en I've just got this judgmental heart about me, dat ek is nie soos wat die tollenaar is. En die tollenaar is eintlik skaam om dan te bid. Want hy is bekend om alles te doen wat die wêreld doen, maar hy is besig om sy pad na die Here te vind. En hy sê, Here, ek kry eintlik skaam om te bid. Inteendeel,
Ek is te skaam om op te kyk, want ek erken dat ek foute maak, en ek erken dat U is die enigste ene is wat my kan verlos en my kan red. Onthou die opskrif sê, sal ek geloof op die aarde vind wanneer ek kom. Daar kan twee gedagtes, die preek kan twee rigtings ingaan. Ek kan julle vat na Daniël 7, waar hy praat van die wederkoms van Jesus Christus, en hoe dit sal wees in die tyd en 'n halwe tussentyd, wanneer die 3,5 jaar, in die middel van die 3,5 jaar, sal die valse verbond gebreek word, en dan sal alle hel losbreek op die aarde, die kerk weggeneem in die hemel saam met Jesus, en dan die 3,5 jaar verdrukking op die aarde. Ek kan jou soek, ek kan jou pad na Openbaring 17, die preek na enige rigting toe gaan. Ek kan die preek na pad na eindtyd toe, of ek kan die preek vat na 'n balans van geloof in die Here. Hy sê die Fariseë het gaan staan en homself gebid, o God, ek dank U dat ek nie soos ander mense is. Hoe gevaarlik is dit om voor die lewende God te kom en opgeblaas te wees, wanneer ons almal gevalle mense wat net deur die genade van God opgerig word. Nou sê die woord van die Here, sal ek geloof vind op die aarde wanneer ek kom, dat daar 'n hoop sal wees vir verlossing, 'n hoop sal wees vir vrylating en opstanding, dat wanneer ek kom, dat 'n spesiale geloof sal wees, dat dit maak nie saak hoe die tekens om my donker gaan word, my oog gaan nog steeds gefestig wees op die Here. Weet jy wat, mense sit vandag by die huis, en ek wil die mense verwelkom op Landstream, mag iemand die woord van die Here hoor vanmôre. Mense sit vanmôre by die huis, omdat dinge in die huis van God hulle uitgejaag het uit die kerk uit. Kwaad vir die kerk, juis in die tyd, moet mense van die huis af kerk toe hardloop om te kom hoor in watter seisoen is die kerk van die Here Jesus nou. Waarmee is die Here besig met sy gemeente nou op die oomblik? Mense moet in te hardloop om te kom hoor, wat sê die woord van die Here vir my vanmôre, om hoop en rigting, genade en liefde en barmhartigheid vir elke mens te kom bewys. Dis nie nou tyd om te hardloop nie. Dis nie nou tyd om die smooth gospel te gaan soek en sê, how ryk ek gaan word en hoe gebless ek gaan word. Dis nou tyd for the body of Christ to get restructured. Dat ek en jy kan staan in 'n tyd van onheil. When it gets dark around us, dat ons kan sê, kyk die lig, sy naam is Jesus. Hebreërs 11 vers 1 sê die volgende. Hy sê, ek geloof dan is 'n vaste vertroue op die dinge waarop ons hoop, 'n bewys van dinge wat ons nie sien nie. Come on, reg nou, jy sien nou dinge en sê, weet geld waarde, teken niks, en ons kan nou al die dinge, ons sien om, maar ek en jy 'n vaste vertroue op die dinge waarop ons hoop, 'n bewyse van die dinge wat ons nie sien nie. Wat is dit? Dat die Here God bonatuurlik vir sy kinders sal kyk. Luister, jy kan nie so preek vandag in 2020 nie. Jy moenie mense valse hoop gee nie. Luister, my God het my nog nooit teleurgestel nie. Ek sal preek dat daar hoop in God is. Ek sal preek dat hy vir jou kan voorsien. Ek sal preek dat hy die stikkende kan heel maak en die siekes gesond kan maak. Ek sal dit preek tot hy my kom haal. Ek gaan nie vir jou 'n boodskap preek en te sê hoe swaar dit gaan, hoe swaar dit met die Here sal gaan. Hy's 'n God wat opwek, hy's 'n God wat sy woord stand hou. Hy's 'n God wat sy woord kan stap. Woord vir woord. Hy's 'n lewende God. Come on. Hy is die oprigter van die verlamdes. Hy's 'n geneesheer van die siekes. Hy's 'n opsteller van die gevallenes. Dis sy naam. El Shaddai. God Elohim. Rafa. Sorry. Hy sê dan volgende, dankie suster, hy sê, want daardeur het die mense wat nie oudtyd getuienis ontvang. Come on. Hoekom het hulle getuie ontvang? Want hulle was standvastig
op wat hulle uit God se mond gehoor het. Want daardeur, die losdaagste, daardeur die ou mense in die ou tyd getuienis ontvang. Dankie suster, volgende. Hy sê, deur die geloof verstaan ons dat die wêreld deur die woord van God toeberei is. John, wil jy my nie 'n klein bietjie klank op die stage gee, wat ek gaan spreek vanaand sal ek nie kan preek. En ek het nog 'n diens hierna. Dis so klein bietjie. Dis jou. Check wat? Daar sê, dankie. Deur die geloof verstaan ons dat die wêreld deur die woord van God toeberei is. So die dinge wat gesien word, nie ontstaan het uit sienlike dinge. Kan iemand opgewonde en skreeu vir my, Halleluja. Halleluja. Vir watter rede? Kyk daar, want die geloof verstaan dat die wêreld deur die woord van God toeberei is. Die woord van God het die wêreld toeberei. Hy sê sodat die dinge wat gesien word, nie ontstaan het uit sienlike dinge. Volgende, hy sê, deur die geloof het Abel 'n beter offer aan God gebring as Kain, waardeur hy getuienis ontvang het dat hy regverdig was, omdat God oor sy gawes getuienis gegee het, en deur dieselfde geloof spreek hy nog nadat hy dood is. Ons weet dat die bloed van Abel roep, wat roep hy? Vrede, vrede. Die bloed van Abel roep wat? Vrede, vrede. En ons hoor in vers 4, die geloof van Abel, is beter of volgende. Hy sê dat deur die geloof is Henok weggeneem om die dood nie te sien nie. En hy is nie gepunt nie omdat God hom weggeneem het. Kan iemand sê halleluja? Die mense wat bang is oor die wegraping, dat God het hom net weggeneem. En hy getuienis ontvang het dat hy God behaag het. Is daar sulke mense wat God kan behaag? Die woord sê dit. Die geloof is hom weggeneem. Hy sê volgende suster, hy sê sonder geloof is dit onmoontlik om God te behaag, want hy wat tot God gaan, moet glo dat hy is en 'n beloner is van die wat hom. Kan jy dit saam met my lees? En sonder geloof is dit onmoontlik om God te, want hy wat tot God gaan, moet glo dat hy 'n beloner is. Wie vanmôre soek die Here in die plek? Nie die Here baanagtig nodig vanmôre en sê, Here, ek soek wat U. Weet U dat wanneer jy so praat, dan kry God die Vader goosebumps oral. Weet jy dit? Sodra 'n kind van God kom en hy stretch die woord geloof voor die Vader, dan begin die Here te sê, engele, neem aandag. Kan julle sien, daar is mense op die aarde wat nog in geloof glo, wat nog glo dat ek kan en ek sal. Kan julle dit sien? Kan julle dit sien? En die engele skree, halleluja, prys hom, hy wat is en was en sal wees, die groot ek is. Verder, hy sê, hierdie geloof het Henok nog toe hy 'n goddelike waarskuwing ontvang het, aangaande wat nog nie gesien was nie. Met eerbiedige vrees die ark gereed gemaak, tot redding van sy huisgesin. Hy het nog nooit reën gesien in sy lewe. Hy het nie eens geweet hoe lyk dit nie. En die Here sê, sit 'n ark vir my aan mekaar. En wat is dit? Dit is die verspotting van die tyd. Die verspotting, kyk op jou Facebook, hoeveel van die predikers sê, daar is nie 'n wegraping nie. Halleluja, het jy al gesien? Mense sê, daar is nie 'n wegraping nie. Ek sê, daar is 'n wegraping, en as daar nie 'n wegraping, gaan ek nog steeds huis toe. Want die woord van die Here sê, hy kom my haal. Okay? Die wederkoms
die wederkoms wanneer hy kom op die wolke, hy kom ons te neem, hy kan ons die besigtiging, jy kan het doen net wat jy wil, die Bybel sê dit, so met vertroue, glo ek wat die Bybel sê. Maar sê nou net, daar is nie 'n wegrapel nie. Gaan jy verhoor, gaan jy help of gaan jy hemel toe? Nou die kerk stil. As daar nie 'n wegrapel is, die Here sê, hy kom nog steeds sy voet op jou lyfberg sit. En hy sê, ons kom saam met hom. Koos ek so besig om jou teologie nou wakker te maak hier. Nou as hy sê, ek kom saam, dan wanneer is hy dan weggeneem? Kijk, dan moet jy nou so stil. Julle moet allemaal sê, ja, dis die waarheid. Dis die waarheid. Die Bybel sê, ons allemaal kom saam met hom na die berg van die Olijfberg, wanneer hy sy voet gaan neersit, sy voet van authority, wanneer hy sy voet gaan neersit, so wanneer jy wat, ek kan daar deel geword van daai, as daar nie 'n wegrapel is. Amen. Kan ek nog een sê? As dit nie so was nie, dan wanneer hy kom sit sy voet dan nie op die Olijfberg. Want hy sê, hy gaan kom en ons kom saam met hom. Ons kom saam met hom hier is. Halleluja! Nou waar het jy dan deel geword van hy aan? Kom ons gaan dan. Ek klap net teologie bietjie deur mekaar. Hy sê vers 8, die geloof het Abraham, toe hy geroep is, gehoorsaam, weggetrek na die plek wat hy as erfenis sou ontvang het. Hy sê, hy het weggetrek sonder om te weet waar hy sou kom. Geweet waar hy sou kom. Hy het nie eens geweet nie. Volgende vers, hy sê, deur die geloof het hy as vreemdeling gegaan oor in die land van belofte, soos in 'n vreemde land, en in tente gewoon met Isak en Jakob en mede-erfgename van dieselfde belofte. Jy sien, die verskillende fasette van geloof. Partykeer weet jy wat die Here wil hê, en partykeer weet jy wat die Here wil doen. Ander kere het jy nie 'n idee wat die toekoms gaan hou, en jy moet net gaan op die woord van die Here. Dis 'n wonderlike ding vir 'n pastoor om net 'n beroep te neem en te sê, ek gaan Potchefstroom toe, want die Here God het my gestuur na Potchefstroom. Kan jy imagine as ek hier gekom en jy nie van my gehou nie? En dan het ek nie elke Sondag vir my vrou gepreek. Nou as jy nou my beter ken, al is daar net 3 mense, sal ek nog steeds preek. Want ons dan getrou aan die woord van die Here. Amen. Daarom noem ek dit my plek vanmôre om te sê, kom ons vertrou die Here vir 'n vol 18 dies, en kom ons vertrou die Here vir 'n vol 18 dies, en te kyk, die uitbreiding van die koninkryk van God behoort aan hom. Kom. Hy het gesê, hy sal doen, ver ook aan dit, wat ek al gevra het, of gesien het. Dit wat die Here gesê. Amen. So as jy saam met glo, gryp dit aan vanmôre. Nooi mense, sê hulle kom hoor die woord van die Here. Nie omdat ek so 'n goeie predik is, maar omdat die woord so ryk is. Amen. Volgens sê, want hy het die stad verag, wat vir 'n mens, wat hy sê, en hy het die stad verwag, wat vir 'n mens het, waarvan God die boumeester en oprigter is. Hy het net geweet dat God hom nie sou verlaat. Volgende sê hy, die geloof het Sarah self nog krag ontvang om bevrug te word, toe sy oor haar leeftyd was en sy gebaar, omdat sy hom getrou geag het, wat dit beloof het. Sy was getrou aan God. Was sy? Nee, sy was nie. Maar God ag haar geloof as geag. Hoekom? Sy kom gelag, man. Sy gaan 'n seun was, sy lag kom. Sy maar die Here, jy moet nie lag nie, Sarah. Die Here het so gesê, ha. Hy sê, hoe kan dit met my gebeur? So wat gebeur? Die volgende jaar is Isak toe gebore. Dis waar Isak sy naam kry, die kind van gelach. Volgende,
Volgende, as ons daarom is daar ook gebore een uit die Vader, wat verstorvene kinders soos sterre van die hemel en menigte soos die sand wat op die strand van die see, wat ons ontelbaar is uit Abraham uit. Sê toe aan ons, sê dankie Jesus, vir genade, vir genade, die woord genade. Volgende suster, ons aan Clara, hy sê in die geloof het hulle almal gesterwe sonder om die belofte te kry, maar hulle het uit die verte gesien en geglo en gegroet en het bely dat hulle vreemdelinge en bywoners op die aarde was. Loof die Here. Vers 14 sê, want die wat sulke dinge sê, verklaar dat hulle 'n vaderland soek. 15, hy sê as hulle bly en as hulle bly dink het aan die vaderland waaruit hulle weggetrek het, sou hulle geleentheid gehad het om terug te keer. 16 sê, maar nou verlang hulle na 'n beter een. Dit is 'n hemelse. Daarom skaam God hom nie om vir hulle God genoem te word nie. Want hy het vir hulle 'n stad berei. Daarom het God nie skaam vir hulle geword het, want hulle het nog steeds 'n hoop. 'n Wederkomsverwagting is ontsettend belangrik. Hierdie vers gelykstel waar hy sê, dit het God se hart goed gedoen. Hy sê daarom het God hom nie vir hulle om hulle God genoem te word nie, want hy het vir hulle 'n stad berei. Hy het vir hulle 'n plek berei. Hoe is daai mense vir wie hy 'n plek berei? Die mense wat bly in geloof en bly glo dat hy kan en hy sal vir hulle 'n plek hê. Dankie vir die enthousiasme. Wat sal Jesus hier op die aarde vind? Sal hy geloof by jou vind? 18 diens, sal die Here by jou geloof vind? Kom en wees bietjie ywerig. Sal die Here by jou geloof vind? Amen. Amen. Jy weet die 18 diens, hy spring op. Ja, ek weet nie grappies maak. Gister brei ek my mond voor en ek breek die hart van my tand af. So as Roan nou hier was, Roan bietjie nou hier was, ek sê, Roan, sal jy my tande vang as hy kom? Want dit is die laaste keer gebeur, hy daar gestaan, toe loop ek hier verby, ek sê, Roan, hy kyk so af, dit is my tande uit. Hier waar, daar by Cindy se voete gelê. Gelukkig was haar oor toe, dus ek sê, ek wil dit gaan my tande uit. Maar het is lang terug, en kyk, ek sal vergeet. Ek sal ook wel grappies maak. Dit is erg, nee. Jy het nog nooit gesien, dit lyk sterk hoor. Net dan in die Weskaapse. Hy sê Matteus 24:12-14 sê, hy sê en omdat die onregverdigheid vermeerder word. Omdat die onregverdigheid vermeerder word en die liefde van die meeste verkoel. Omdat die onregverdigheid vermeerder word. Come on church. Omdat die onregverdigheid vermeerder word en die liefde van meeste verkoel. Volgende, hy sê, maar wie volhard tot die einde toe sal gered word. Ja, maar mense sê, ek word so onregverdig behandel, want is BBD en BEE en CCK, al die dinge teen my en ek kom nie teen nie. Come on, get over it. Toe ek besig was met my pastoraal, ons het 'n dokter in die kerk gehad, en ek vat 'n taak na hom toe, en ek gaan moun oor die taak, en toe ek nog aangeblik om sê, hier kom moune weer. Toe draai ek in my spore om, en ek loop terug. Die result is, ek het nooit by hom gaan vra, oor die taak nie, want ek sê, hier kom moune weer. Maar ek wou net geweet het, na soveel jare uit die skool uit, waar ek net geweet het, stel hulle vraag so, hoe word vraag, ek wil nie gehad en hy moes my sê nie, ek wil net geweet het die struktuur. Nou julle kyk my nou so verbaasd na, wat sê jy nou dit weet? Ok, werk een bykie uit,
30 jaar laas in die skool. Dankie Johan. Baie dankie, die keer dat jy skit Johan. Dankie, jou kop. Jy sien ons kan moan. Hy sê volhard tot die einde en jy sal gered word. Jou fokuspunt moet nie meer op die aards wees nie, kerk. There's no time to have your eyes on the world. Your eyes must be glued on God. Jou vertroue, jou geloof, alles vastgemaak in die Here. Want as jy jou temperament met die wêreldstelsel gaan doen, they will destroy you. Hy sal jou plat trek en jy sal dit nie maak. Vers 14 sê die volgende. En hierdie evangelie van die koninkryk sal verkondig word en die hele wêreld tot 'n getuienis vir al die nasies. En dan sal die einde kom. Wie is nou haastig om hemel toe te gaan? Jy weet te begin preek. Jy weet te begin te vertel van die evangelie van Jesus Christus is 'n krag tot redding. Hy sê die volgende, 'n groot losbandigheid oor die aarde, 1 Petrus 1:13 tot 16 sê, en daarom ontgord die ellende van julle verstand, wees nigter en hoop volkome op die genade wat julle deel word by die openbaring van Jesus Christus. Come on church, soos gehoorsame kinders moet julle nie julle lewe indruk volgens die begeerlikhede wat tevore in julle onwetendheid bestaan het nie. Waarom? Maar soos hy wat julle geroep het heilig is, moet julle ook in julle eie en julle hele lewenswandel geheilig word. Kyk vir my. DStv sit movies uit vandag wat nie vir jou van toepassing is. Amen. Ek herhaal dit weer. DStv sit movies nou uit op kanaal 1, kanaal 2, kanaal 3, kanaal 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 movieaande is nie vir die huis van God wat te pas nie. En jy kan na die tyd kom beklis, ek besef, ek is lang gedruk, ek gee nie op wat jy was nie, wat jy is nie. Die movies is nie gemaak vir manne en vroue wat 'n verwagting het dat Jesus gaan kom. Ek sit saam met my eie vrou en kyk dat dan moet ek die TV afsit te gaan 'n sportkanaal toe. Want daar's niks op 'n Saterdag aand, 'n Vrydag aand, 'n Donderdag aand wat jy kan kyk is gepas vir jou. Hulle was geen klas nie. Hoe durf ek? Ek wil weer keer dat jy nie jouself oopmaak vir die vyand in jou kop in te klip en jou te verwoes. Mense sê persoon, ja, mens moet nou jy so nou gesê, nee, ek wil die duivel uit my sitkamer uit. Die kerk moet hoor vanmôre. Die hele kerk moet hoor vanmôre. Die kerk moet hoor wat waarsku die Here vanmôre. En hy sê vir die huis van God vanmôre. Hy sê, ons lewenswandel moet heilig wees. Waarom? Hy sê, omdat daar geskrywe is, wees heilig, want ek is heilig. Dit is die standaard kerk. Wat is die standaard van die huis van God? Ons moet strewe om heilig te handel. Die Fariseërs sê, hey Here, jy weet wat hy alles doen, maar sy lewe is 'n gemors. Die tollenaar sê, ek sal liewer nie soos hy wees nie. Here, as ek maar net my oë, ek moet nie eens opkyk nie, want ek is nie waardig om op te kyk, want my lewe is 'n gemors, maar ek gaan nie wees soos hy nie. Ek sal erken dat ek vol foute is, en dat ek die genade nodig het om my te geheel, dat ek staande kan bly, dat ek geloof kan hê om U te vertrou. Want die hart van God is liefde. Die hart van God is vergifnis. Die hart van die Vader bring herstel. Ek skryf op my Facebook, wat sal ek sê? Ek gaan vandag na die huis van my Vader. Come on, ek het tot my besin gekom. Ek het tot die besef gekom, man, I'm just making a mess. Now I'm going to the house of my Father.
En wat maak die verlore seun? Hy herken die plek waar hy is. Nie Paul, jy weet, ek het die by die erfdeel gevat, en dan kom plek by ander erfdeel. Nee, hy het aangekom soos 'n dienaar, aangehardloop gekom, en sy pa het hom tegemoet gaan haal, waar hy gesien die toestand, met die woorde, my seun wat dood is, het opgestaan. Halleluja. Dit wys die hart van die Vader. Come on, there's another chance, there's another way. Wat is het? By die hart van die Vader. Moenie hem sterkste, trek nader, want die Here gee krag. Sluit af. Hy sê die volgende dankie nou nie. Ons gaan 'n paar verse los daar. En dat hy gesê het, is die God, die Vader, wat ons Here Jesus, wat na sy grote barmhartigheid ons wedergeboorte geskenk het, tot 'n lewende hoop deur die opstanding van Jesus Christus uit die dode. Kan die huis van God sê, prys die Here. Ek is lus vir 'n doopdiens, dat niemand wat gedoop wil word. Ek is lus vir 'n doopdiens. Enige een wil gedoop word, come on. Sit jou naam op, ek kom ons doop jou. Dis nou tyd. Ons stap by 'n bak vol water op, ons het so 'n mooi waterstelsel nou, jy sluit op, jy sluit toe. Halleluja. Sodat ons onverganklike en onbestemde en onverwerflike, wat is dit? Onbesmette en onverwerflike, dankie, werflike erfenis kan verkry, wat in die hemele bewaar is vir ons. Kan iemand sê halleluja? Volgende, hy sê volgende, sê hy, as jy daar sit, hy sê wat in die krag van God bewaar word deur die geloof, tot die saligheid wat gereed is om geopenbaar te word in die laaste dae, laaste tyd. Daarom verheug julle heel. Halleluja! Al word julle nou, as dit nodig is, 'n kort tydjie beproef onder alle ander beproewings. 'n kort tydjie beproef. Kort tydjie beproef. Dis 'n kort tydjie, dan gaan dit verby. Maar wiele kom af, joh. Wiele kom af. Kort tydjie beproef. Dan kom die wiele af. Sodat die beproefdheid van julle geloof, wat baie kosbaarder is as goud, jou geloof, baie kosbaarder is as goud, wat vergaan, maar deur vuur gelouter word, laasweek se vers, gevind mag word tot lof en eer en heerlikheid by die openbaring van Jesus Christus. Vir wie julle, al het julle hom nie gesien nie, tog lief het. En wie julle, hy sê, en wie julle al sien, julle hom nou nie, tog glo, en julle verbly met 'n onuitspreeklike en heerlike blydskap. Toon my die Vader. Filippus, as jy my gesien het, het jy die Vader gesien. Halleluja. Volgende, hy sê, in die einddoel van julle geloof, die saligheid van julle siele verkry. Volgende, hy sê, aangaande hierdie saligheid, en die profete wat geprofeteer, het oor die genade wat vir julle gestem is, ondersoek en nagevolg. Hy sê, en hulle het nagespeel op watte, op hoegenaamde tyd, die gees van Christus, wat in hulle was, bewys het, toe hy vooruit getuig het, wat die lyde oor Christus sou kom, en die heerlikheid daarna. En heerlikheid. Aan hulle is geopenbaar, dat hulle nie vir hulle self dien, maar vir ons die dinge gedien het. Hy sê, wat hulle nou aangekondig is, deur wat die evangelie aan julle verkondig het,
en die Heilige Gees wat van die hemel gestuur is, dinge waarin die engele die engele wat? Begeerig om in te sien. Hy sê om in te sien. Wat is daai begeerig? Hulle het gewens dat hulle kon hê wat ek en jy op hierdie aarde nou het. Die inwoning van die Gees van God geopenbaar aan ek en jy. Hulle het begeer om dit. Die profete van oud het geprofeteer en gespreek daarna toe, maar nooit gesien wat ek en jy vandag in God het nie. Okay. Ek moet nou ongelukkig daar stop. Ek het nog so enetjie, maar ek sal moet daar stop. Hulle het begeer om te sien wat ek en jy het in die Here. Die laaste vers heel onder, as jy sal gaan na Efesiërs 2, ek het nog 2 blokke om te doen, maar ek sal met los vir 'n ander tyd. Hy sê, want uit die genade is julle gered deur die geloof. En dit nie uit julle self nie, dit is 'n gawe van God, nie uit werke nie, sodat niemand mag roem nie. Want ons is sy maaksel geskape in Christus Jesus, tot goeie werke wat God voorberei het, sodat ons daarin kan wandel. Loof die Here. Vanmôre is daar toetset, vanmôre is daar dinge, vanmôre is daar knap, wat jou wil challenge vanmôre. Staan met jou voete saam en sê vanmôre gechallenge word. Enige area, staan met jou voete. Sê vir die Here vanmôre, ons sit ons geloof in hom. Enige area, I don't care wat dit is vanmôre, wat jou uitdaag. Steek jou hande op en sê vanmôre, Here, ek vertrou U vir 'n deurbraak. Ek vertrou U dat U 'n wonderwerk gaan doen. Ek vertrou U dat U weer gaan stap en herstel gaan bring. Here, ek vertrou U in hierdie tyd. Ek vertrou U terwyl die dreigemente van hierdie kant en daai kant afkom. Here, ons fokus is die Here. Ons is nie worried oor die dreigemente van lockdown. Ons is nie worried oor die dreigemente van hierdie teken en daai teken. Ons oë is gefestig op U. Daar's net een ding vanmôre. En dit is, ek vertrou die Here God Almagtig. En Here, met my geloof sal ek staande bly. Met my geloof wat ek ontvang het. Geloof is daai vaste vertroue in U, op die dinge waarop ek hoop. En Here, hoop bring geloof. Hoop bring rigting. Hoop bring prentjies. Dan kan ek sien waarvoor ek wag vanmôre. Geloof sit 'n ding in 'n prentjie vorm, dat ek nader kan streef om te sien dit wat U kan bekom in U. En ek dank U daarvoor, Vader, in Jesus naam. Ek bid vir mense vanmôre. Ek bid vir huisgesinne vanmôre. Ek bid vir families vanmôre. Dat Vader, dat elke uitdaging gebreek word vanmôre in die naam van Jesus. Dat daar 'n geloof opgewek word, dat ek sal die Here vertrou. Of dit finansies is, en of dit 'n siekte is, en wat ook al dit is vanmôre, my vertroue is in die Here God Almagtig. Hy wat was, hy wat is, en hy wat sal wees. Onwankelbaar. Here, ons sal op U vertrou. En ons dank U daarvoor in Jesus wonderlike naam. En die kerk van die Here sê, Amen. Amen. Ek wil sê voor jy sit, almal het vanmôre gestap. Almal het vanmôre sê, ek wil jou challenge dat. Wanneer jy hier klaar het, gaan na die Here toe net en sê vir hom, ek gaan bly staan. Ek gaan bly staan tot die antwoord kom. Al word jy hoe vreesagtig, al word jy hoe benoud, vat my raad vanmôre en maak 'n besluit en sê, Here, ek gaan staan totdat die antwoord kom. En dan sien jy jou wonderwerk gebeur voor jou oë. Prys sy wonderlike naam. Jy kan nie sy plek nie. Ek wil net vra, terwyl ek 'n paar oomblikke wag, die lidmaatsvorms vir die gemeente lidmaatvorms. Ons het 'n klein vormpie vir die besoekers. Dis die vormpie vir my tafel.
Maar dan as jy 'n lidmaat wil word, daar's 'n groot wit vorm. As die diens nou klaar is, nou gaan daar agter wees. Jy kan net by haar die gemeente vorm kry. Dis 'n vorm so groot. Moet asseblief dit neem. Ek wil verduidelik oor die traktaatjies. Ons sal volgende week die hele tafel vol traktaatjies pak. Sondag 9 dienste. Mense vra hoekom het ons die 2 dienste? Nommer 18 diens het ons gesê ons wil die gemeente ruimte gee in die huis. So die 9:30 diens is eintlik gekoppel vir die Sondagskool. Die 9:30 diens is eintlik gekoppel vir die Sondagskool. Gemeente eindjaar funksie die 29ste. Na die tweede diens, bring jou eie eetgerei en drinkgoed. Daar's 'n lys agter die kerk waar jy jou naam en aantal volwassenes en kinders aanteken. Groot asseblief. Die 29ste Sondag nou van nou. Ons gaan 'n heerlike ete voorberei op die perseel. Ons gaan tafels onder ons afdak hê. As jy nog nie tafel die afdak gesien nie, kom mikrofoon. As jy nog nie die afdak gesien het, nou klaar, gaan kyk daar, die plate is klaar op. En ons dank die broers ons gehelp het. Ons gaan daar onder die afdak, ons eers die ete hou, en ons gaan die Here eer en dankie sê vir alles wat hy gedoen het. Nou gaan ek wag op jou tiendes en jou offerandes.